Ons is voortgegaan besig met hierdie gedagte van wat Jesus vir ons meer as 2000 jaar te gedoen het. Ek wil vir jou 'n teksvers lees uit Johannes 19:16 wat sê: Toe het hy hom dan aan hulle oor gegee om gekruisig te word. En hulle het Jesus geneem en hom weggelei. Nou dit was op 'n donderdag aand in die tyd van JC manie terwyl Jesus gebid het wat Judas gekom het En sommige soldate Jesus gevang geneem om uiteindelik ge gekruisig te word soos wat die Bybel vir ons vertel en ons ken die storie en ons het also goed hierdie wonderlike storie van die kruisiging. Maar die evangelie skryf is is baie permanent met hierdie ding en iets wat ek ook baie keer mis gelees het in hierdie hele um, gebeure en dit is dit kom 13 keer voor wat hulle sê dat Jesus homself oorgegee het om gekeuse word. Nou as jy mense 'n bietjie daaraan dink, Jesus wat in beheer was om blindes se oë oop te maak. Jesus wat in beheer was om om verlamdes op te rig. Jesus wat in beheer was om dooies op te wek. Jesus wat in beheer was wat die stolms stil gemaak het. Jesus wat in beheer was wat die ehm um, uh, bootjies en die visse vermeerder het. Kom. Op so 'n geleentheid, so 'n kritieke belangrike geleentheid. Hy wat in beheer is, gee homself oor. Het jy al gedink 'n bietjie daaraan? Waar hom? Jy's daar waar hy se krag nodig het. Jy's daar waar hy permanent moet wees om te sê ek is wat ons laas week gepraat het, wie ek is. Kom en gee homself net oor. Baie van ons sal dit maak. Kyk, dit is jous se skuld dat Jesus soms oorgegee het dat hy gekuiseig moes word. Ander van ons sal dink, ja maar dit is Pilatus se skuld want Pilatus het die uh, laaste besluit geneem dat hy gekuiseig moet word. Anders sal dink maar is dit nie dalk die, die Vader se skuld dat Jesus gekuiseig moes word nie. So kom ons ook baie op plekke in ons lewens. Jy weet as 'n mens gaan kyk na Jesus, dan verstaan ons die prentjie van hy is God. Hy is as God Hierdie oortoe toe gekom in vleeswording. So hy is ten volle God. En ons het hierdie poentjie van maar waarom gebeur so iets met hom? Waarom laat hy toe dat hy wat God is, so iets gebeur? Maar ons vergeet baie keer dat hy ook ten volle mens was. Hy het as ten volle mens na hierdie aarde toe gekom vir my en vir jou. Want as hy nie mens was, as hy nie vlees geword het nie, sou hy nie kon hierdie offer vir my en vir jou gedoen het nie. Daar moes bloed gevloei het sodat ek en jy gered kan word vandag. Maar dan hoor 'n mens en iemand het gisteraand vir my in ons gemeente Lisset laat aand ge-SMS, sy's weer in die hospitaal en hulle wou haar been daar afsit. Dat dink 'n mens. Waarom hoor 'n gelewe moet wees aan siekte? Dan hoor 'n mens van mense wat in die hospitaal is met daardie probleme en dan wonder met, hoe kom hoor 'n gelewe word aan al hierdie toestande? En nou wil ons weer van mense wat in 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 probleme kom van waar hulle familielede op 'n gesame manier verloor het. Dit het nou by ons gebeur. Ehm um, waar ehm um, Carmen se boyfriend se pa, dit is nou myuska se sy, susters sy se kind, so iets, maar is 'n familielid. Het hy geswEIS en julle ouens wat nou swEIS ken met gas het hy flamte geslaan en hulle om um, om um, bottel omplof en hy dood ek gaan nie die gees saam met af van verder waarom gelewe word aan so iets dan wonder 'n mens waarom is hierdie hele proses aan die gang waarom het god toegelaat dat jesus o gelewe moet word aan die kruisiging en dit is 'n baie baie belangrike storie wat ek van môre met julle wil deel omtrent hierdie saak en dit is ten spyte van Hoe jou omstandighede lê. Despuite van waar uit jy kom, despuite van watse uh, moeilikheid jy moet face. Al is dit dalk 'n kruisiging in jou lewe. Want ons almal kom op 'n plekke in ons lewens waar ons oorgelewe voel. Waar ons voel ons kan nie nou meer verder nie. Ons kan nou niks doen nie. Ons nou maar net toelaat dat hierdie dinge ons kan toe kom. En, en en ek dink, dink jy 'n pikkie sien van hoe moet Jesus gevoel het, want hy het geweet presies hoe sy pad gaan wees. Om hyself so daar te konfronteer te word deur Judas om te sê, "Vat hom in. Gaan doen met hom wat jy wil." Ek dink ons sal lekker 'n paar appels geswaai het en dis hoekom Petrus sy swaard uitgetrek het. Want ons wil nie oorgelewe voel nie. Ons wil in beheer voel. Nou hy wat God is, dink jy nie hy wil meer in beheer gevoel het nie? Maar nie hy gee homself oor. Hy sê, "Doen maar." Jy weet hy het gepraat het, oof hy gekom het en 'n impak gemaak het met met wat hy gesê het. As hy gepraat het, het mense geLuister, maar hierson, nadat hy oorgeleef het en gepraat het, dan het al dit het wynige impak gehad op hierdie mense. Wat het gebeur? Is hy 'n ander mens? Is hy nie meer God nie? Is hy nie Nee, weet jy wat het gebeur? Paulus kom so baie mooi en sê dat in spite van al ons omstandighede, despite van die feit dat ons oorgelewe voel en dat dit lyk like of ons omstandighede en daardie keusige jou hele lewe verfoes, is God, die Vader, nog steeds in beheer. Wat hy spite van 'n keusige, daak in ons lewens, kan God kom en hy nog steeds beblind met elkeen van ons lewens. Oordese keusiging. Want inderdaad, keusiging het al 'n opstanding plaasgevind. Maar as jy nie jouself oor gaan lewe aan die Vader se hand en toelaat dat sy plan in jou lewe ten volle kan funksioneer nie, dan gaan jy oog gelewe voel en oog gelaat wees aan jou omstandighede en wat ook al hoe jy pad kom maar as God die Vader en by Hom is soos wat hy in Jesus alhoewel nie sonde so 'n groot effek op sy lewe uh, uh, op hy oomblik gehad het dat hy sy gesig moes weggetraai het het hy nog steeds Jesus uit die dood uit opgewek en vermoedelik kan ek vir julle sê met enige uh, gedagte van die kruising van Jesus is en dit is dat dit lyk al lyk dit hoe sleg in jou lewe like lyk die wêreld hoe behoed, Die enige kruisiging en die, die feit dat Jesus omhoog gelaat het is 'n bewys dat God die foute in my en jou lewe in beheer is. Maar wat jy vermoë daarmee gemaak, gaan jy toelaat dat die kruisigings gebeure? Gaan jy toelaat dat die plan van God hierdie kruisiging in jou lewe gaan gaan manifesteer en gaan implementeer en gaan posvat? Gaan afhang van jou wat die uitkoms daarvan is. Jesus was nie 'n swakke lim onder hy homself oorgegee het nie. Nee, hy was juist sterk want hy het gesê soos Paulus, ek kan nie mee leef nie sonder die krag van waar ek van daarmaak kan. Wat as ons uit die bron van onsself moet voet gaan? As ons uit die bron van wie ek is moet voet leef, dan gaan ons nêrens kom nie. Maar as ek uit die bron van uit die wat die krag en die plan van God leef, dan is daar 'n toekoms vir my. Want Jesus Kom ek sê vir jou, het jy net sy keusesing gesien nie, maar Jesus het sy opstanding ook gesien. Wat sy visie was nie gesetel in die, in in 'n vleeslike manifestasies van hierdie wêreld nie, maar was gesetel in die geeslike helm van God. En daar kon hy toelaat en hy het hy toegelaat dat hy aan hierdie omstandighede, aan hierdie lewe, aan hierdie moontlikheid oorgelaat word wat die uitkoms is soveel meer soveel pete maar die vraag wat ek vermoe wil vir jou wil bylaat en dit is wat ek nagmaal ook vir ons sê vanoggend as jy dink as jy vooruit kyk wat sien jy wat beleef jy het, het die keuise wat werklik waar so groot impak in jou lewe of is dit maar net nog 'n storie wat ek sien in die koerante die afgelope week sê hulle jy kan Jesus vir, um, op dieselfde plek sit as al die ander Ek wonder nie, hier aan my kinders se babbelspersie. Maar hulle sê jy kan die storie van Jesus op net op alle stories van die mooi fabels wat vertel word, vertel word sit. So, weet jy hoekom? Want die kerk het nooit die ware antwoord vir die wêreld gehad nie. En die ware antwoord is: maak jy sterk. Jy weet ons as kerk wil so graag sê dats al net goed gaan met jou. Dit sal net so wonderlik gaan met jou. Nee, maar ten spyte van O, gelewenheid van al ons omstandighede, staan daar 'n keuse voor my, né? Wat sê daar is vir jou en vir my, o wena. Daar is vir jou en vir my 'n toekoms. Moenie o gelewe voel en dink jy word alleen gelaat nie. Maar wees o gelewe, ek weet dat God 'n plan met jou lewe het. Maar die keuse van môre is wat jy daarmee gaan maak. Môre, hoe be jy die stooi van die keuse so geweldigheid? sê daar is oowinning daar is 'n plan daar is 'n toekoms daar is 'n saak vir jou maar wat gaan jy vanmôre met hierdie storie maak wat gaan jy maak dat dat hierdie storie van die kruis 'n werklikheid sal wees maakie saak waar jy jouself bevind nie want daar is altyd 'n plan en as jy vanmôre voel jou lewe is net oorgelewe jy jy die puntjie van die kruis weerboue. Wil ek jou vir môre nooi dat hierdie poentjie van die kuis net weer helder sal word en duideliker sal word. En as jy voel vir môre ek moet spesifiek vir jou gebed doen en sê Here, ek het die poentjie van die kuis bietjie laat verdof. Wil jy nie net daar net jou hand op seek net ek jou net kan sien nie. Here, baie dankie vir die stoorie van die kuis. Baie dankie Here dat dit 'n we werklikheid in ons lewens is. En ek wil bid vir môre Here dat U werklik waar net weer eens die offer wat U aan ons geoffer het dat die impak daarvan en dat die waarde daarvan net weer eens ons lewens sal oospoel dat ons nie hoef te voel dat ons oor gelewe is aan ons omstandighede aanan hierdie wêreld en aan mense nie maar Here dat U werklik waar ons aan die hand vat en 'n pad met ons stap maar die foute is en baie en ons dankie dafoor en die gemeente sê amen